Goeienaand en baie welkom by die 17de Kaalvoet konsert. Kaalvoet in die stad. Thank you.
Dit was nie alles COVID verwant nie, maar ons het vanjaar reeds 28 Oranjers verloor. Hulle was Afrikaners wat saam met ons op pad was na vryheid en ons harte is bitterseer oor hulle. Kom ons wees 'n oomblik stil en dan dink ons aan Clarissa Joubert, Jacob Moelman, Dr. Chris Jooste, Corrie Herbst, George Krapool, Kobus Nel, Koos van Antwerpen, Naomi Kriel, Malali van Wyk, Steve Duran, Oom Okkie van der Berg, Jannie de Klerk, Anne Pretorius, Hermine Eversen, Melinda Janse van Rensburg, Wessel RW, Adelaide Boshoff, Tia Ferreira, Lorien ter Blanche, Elena Kotze, Bets de Bruin, A.S. Horn, Susan Skuman, Pieter Rief, Jan Wieneke, Marie Smit, Johan Potgieter en Frik Steenberg. Demokrasie is in 'n land waar Afrikaners die minderheid is. Maar ons beleef die ontwaking. Afrikaners begin weer strewe na vryheid. Hoor jy ook die roepstem? Afrikaner, waarheen dan nou? Kan jy jou afkomst nog steeds onthou? Hoe dag weg was op
vir jou land en vir jou mense, Afrikaner, waarheen dan nou? Afrikaner, identiteit, wat het beteken in nou se tyd, sal jy die vraag kan antwoord, die tekens van een volkswoord, wat nou voor ons deure lê. Elende, toe sy kyk, wat sê
kom aan 'n verpad. Urania word van jaar al 30 jaar oud. Nou weet ons baie goed van eie arbeid, eie instellings, eie grond. Ons weet wie ons is en waar ons op pad heen is. Ons weet ook van konsentrasiepolitiek, om die meerderheid in ons eie gebied te wees. Daarom kies ons toe die eilbewoonde Noord-Kaap, net so langs die Vrystaatvlaktes. Jolie! Skryf 'n brief en stuur hom na die platteland. Breek die stilte van karre na my binnenkant. Want ons het vroegers, zwervers, kies ons eie pad. Waar hy op het einde sal het vir jou wacht. Ek het my hart vernaai, want stof wat in die vrystaat val nie. Wat is door, en wat vreemde lekker, was daar op de smak. Sal jy verder skryf van die nie, stoor is al met my, jou hart vernaai, want stof wat op die vrystaat wat is. Een dorp voel. Ons doen dit klein en reg voordat ons dit groot doen. En daarom gaan ons nou eers dorp doen.
bly maar kinders. In elke geslag word glo 'n bietjie slimmer gebore. Behalwe natuurlik nou in die COVID-tyd, of so sê die navorsers. Maar hier in Orania is ons kinders slim en vry. En hulle kan van jongs af saam praat oor baie dinge. Maar steeds hou hulle nie van skool nie. 'N Voël oordeel lag op sy stokkie, in sy hokkie. Maar ek is nie 'n voël nie en ek hou nie van skool nie. Vals naals kry, of wegneem koffie koop, of aanlyn inkopies doen. En nou het ons nie meer net plaashondjies met dubbeltjies in die hare nie. Nee, dit is nou volbloed honde. En net soos hulle baas, besoek hulle die salon weekliks. Thank you.
hy sy merk. En hy doen in die bosman in sy werk. Kliek, wie is lief? Kijk maar rond en boom. Kliek, wie is lief? Wie is baas en wie is die boom? Soos die rooi pad en name van edelgesteentes, plante en voels. Party mense woon in Kloekielaan of Visarendstraat. En toe raak Orania groot soos 'n stad en die name raak op en toe begin ons maar met syfers. En ons sê iemand woon in 54 Vyfdestraat. Jy sê jou liefde is nie te koop nie en waar lees iets by my maar ek ken nie wat jy het nie en by hom sal ek jou kry ek kom jou naas is beste maar dis alles verbrande as en ek kyk net hoe jy wat by soos jy vir ons sê die prokureur
bly mos maar 'n ma. Sy moet kyk dat die kinders se naels en ore skoon is en dat hulle 'n saktoek het, dat hulle nie snuif nie en dat hulle opstaan as die groot mense instap. Dat die huiswerk gedoen is en dat die kinders nie vloek nie. En dan moet die mens jou skoon kinders mooi kies, want Jantjie de Wet, korte vrou. En hulle huil en hulle doeke word geruil. En dan doen jy soms die baba boogie. Mama, soek de passers vir ons nooit te veel.
sien in my hut sie kryp, hy laat hom vry. Lieke iets wat raam maar op sy maag laat pijn, wat raak ons nou in vier om maak een stukkie wijn. En gauw gauw laat die wijn daar naar een wijn verdwijn, geen draad. Macarena Mambo. Macarena Mambo, that's me, you flew. The Macarena Mambo.
want hier kan ons verskil maak. Ons sien dat baie kom en baie gaan, maar ons wat oorbly sal moed en aanhou en kop hou. En as jy Orania in jou hart het, sal jy wil bly en nooit wil loop nie. Net hier by ons, in die Wille Wille Weste. Of hulle hier in die stad vat mekaar se hande, kyk diep in mekaar se oë en sê, ek sal. Yeah.
jy ons weer sien. Waar daar ruimtelike ontwikkelingsraamwerke en geïntegreerde ontwikkelingsplanne opgetrek. Jy hoor net stadspraatjies en die erwe moet al kleiner want die volk moet in die stad inpas. En nou bou ons skakelhuise en neethuise en glo komplekse. Meenthuis nommer 1 woon Johnny Venter. Hy pas ons allemaal op met sy geweer. Hy sms gereeld vir my een grapie. Ek vraag nie, maar hy sê my wat's die weer. Hy steek een bottle whisky in sy golfzak weg. As sy vrou dit weet, sal hy moet buiten slaap. Ou Johnny het een halie in sy motorhuis. Hy droe mooi gaan aftree in die kaart. En nommer 2 woon Marleen van de Merwe. Die enigste een wat soek kan Engels praat. Al man werk al vir jare in die buitenland. Dan vraag sy maar gereeld vir Johnny Raad. Ons wonder wat sy doen, want sy is die heel dag thuis. Haar kinders is al groot en uit die school. Sy het geen kat of hond te laat omwijs nie. Maar op haar skouwer sit wel een massieve vol. Luister oor iets wat klink soos jam jam.
Hy sê my na, die bly nog die mooie ding. En ek sê ja, jy laat my hart nog sê. Sy sê my dolle ook, vir jou is ek steeds so nie. En ek sê ja, kom so my gauw is blie. Thank you.
hom. As jy aanhou stap 10,000 ure, yeah.
en ons wil die wêreld sien, verre lande besoek en vreemde kosse eet. Van Istanbul tot Parys, ons loop die wêreld plat. Maar ons soek altyd weer ons eie, waar ons welkom voel in die diep Karoo. So kom ons van oral oor die wêreld hier by mekaar. Hier groet ons mekaar, hier ontmoet ons mekaar, hier in die hart van Afrikaans. Van die afgelope 5 jaar vir hulle stuur, want
Kyk hoe lyk ons nou. Wat jy dan soms sal hoor is Lisa se klavier. Ek het 'n vriendin ver by die blou see. In die hang van Tafelberg, as die son sak, speel sy die mooiste melodie. Haar vingers ken die pad, opgesluit in wit en swart, die kaffier se grootste vreugde, hartseer en verlange. Verstaan die hart se diepste smart.
Lisa kan nie ophou as sy eers begin het nie. Sy laat my nooit huis toe loop of afskeid neem voor my laaste sigaret nie. Afrikaners so gedienstig was aan die Britte en toe noem hulle dit die Royal Hotel. Die Mannen in die Royal Hotel, er kennt die Mosfa an meine
Ons werk met 'n plan. Ons het losgekom van vreemde arbeid. Ons is stewig op die pad na vryheid. Maar eers bou ons 'n stad. En die stad wat ons bou is monumentaal. Die belangrikste hiervan is eie arbeid. En laat ons dit nou maar vir mekaar sê. Orania werk, want ons werk.